Hier is die kampioene. Hallo julle. Hoe gaan dit? Goed en met julle? Dankie. Christa, wel gedaan met jou span. Ons is hier van Blindside Netball af. En ons wil sommer Gou met hulle bietjie praat. Ja, en vir jou so geluk met 'n oorwinning hierso by die Irene Seymour toernooi. Ek dink dis 'n belangrike een voor die nasionale kampioenskappe, Ja, nê? is baie belangrik, ja. Ek weet dit was nou 'n bietjie vakansie, nog Gauteng kampioenskappe, en die nasionale kampioenskappe is oor 2 weke vir julle. Maar as jy gaan kyk na jou span se prestasie hierdie naweek, wat was vir jou van die hoogtepunte? Om te kan sien waarna ek gaan werk voor nasionaal. So ja, hulle het baie goed gedoen. Ek's baie trots op hulle, kop gehou, en dit is waarna ons wil werk, om te kan kop hou wanneer die druk daar is. Ja, en dan het ek 'n skuif of twee gemaak in die span, want ek het nie 'n keuse gehad nie, en om te kan sien of die skuwe werk, en die skuwe werk soos 'n bom. Ja, so ek is super super opgewonde. Ja. Ek wil vir jou sê wel gedaan. Dit is wonderlik om te sien wat hulle kan doen. Ek gaan nou 'n bietjie, wie is jou kaptein hierso? Jen. Hallo Jen. Is jou naam Jen? Ja, hallo. Hi Jennifer. Verkeerd doen, dan sê Jennifer. Tjo, ek wil sommer net vir jou sê baie geluk met jou span en met julle. Julle moet nader staan. Ja. Jo, hierdie beffies aan julle is geel, hoor. Is dit die rede hoekom julle wen? Ja. So Jen, wat was jou die lekkerste ding van die Irene Seymour toernooi? En dat ons heeltyd positief was, want gewoonlik word ons kwaad en skree op mekaar, maar hierdie keer het ons net vir mekaar heeltyd positiewe goed geskree en met hierdie ander spanne gepla. Wel, ek is baie bly julle het nie op mekaar geskree nie, hoor. Maar ek wil vir julle namens Blindside Netball baie sterkte sê vir die nasionale kampioenskappe. Ek weet daar's nou 2 weke nog oor van voorbereiding, maar dis lekker om julle te sien speel en ons sien uit daarna om te sien of julle die nasionale kroon kan dra. Nee. Ja, so wel gedaan. Dankie.